Wat sal jou laat glo as iemand beloof, ek sal my lewe lank by jou bly, ek sal jou nooit uitlos nie? Dis 'n baie groot belofte. Daarom moet 'n mens baie seker maak, kan ek glo daai belofte? Hierso is die huweliksregister. Want dis wat mense beloof elke keer wanneer hulle trou. Dan sê hulle, ek beloof ek sal by jou bly deur alle omstandighede. Ek sal vir jou lief wees en saam met jou die pad loop. Kan 'n mens daai belofte glo? Nou, ek het 'n drie-stap metode wat maak dat 'n mens tog nogal dit kan glo. Want as 'n mens beloof ek sal, dan moet jy eers kyk na drie ander goeders, nie net ek sal nie, maar kan daai persoon sê ek het en ek wil. Daai ek het, ek wil gee die basis vir ek sal. Ek het beteken ons kom al so lank pad saam dat ek kan sien wat was jou gewoontes, jou patroon, dat jy gewys het jy gaan by jou beloftes hou. Jy's betroubaar. En as 'n mens dan by daai betroubaarheid byvoeg, ek wil net sê, dis nie sommer net 6 maande wys ek het my lewenstyl gewys nie. Dis lank genoeg. Dis 'n jaar minstens, 2 jaar verkieslik, 3 jaar beter. Sodat 'n mens kan sien ek het my ware kleure gewys en dis betroubaar. En dan kom daar by die ek het die ek wil by. Dis daai openbare wilskeuses. Dis vir my so mooi as mense verloof raak. Hulle reël allerhande goeders en die kameras is daar en iemand staan op sy knieë en vra, sal jy met my trou? Dis pragtig, want hierdie openbare wilskeuse wys ek is ernstig. Ek is baie bang vir daai laatnag wilskeuse waar ek vir jou sê ek is baie lief vir jou, maar eintlik is ek maar net baie lus vir jou. En daarom beloof ek, niemand weet daarvan nie. Dis nie ek wil nie, want dis so 'n geheime ek is lus keuse, nie ek wil nie. As ek 'n patroon het van ek het gewys, 'n openbare wilskeuse gemaak het, dan as ek dan beloof ek sal, dan kan jy dit glo. Dan kan jy dit waag. Natuurlik is ons mense, maar dan het is menslik dit gewys. Kan jy God se beloftes glo as hy sê ek sal? Ek sal vir jou 'n God wees, ek sal vir jou 'n helper wees, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dieselfde 3 stappe. Wat het God gesê? Het hy? Wat wil hy? Dan kan ek sê hy sal. Weet jy, God kan sê ek het. Kyk net terug. Hy begin die 10 gebooie, ek is die God wat jou uit Egipte land, uit die slaweplek uitgelei het. Dus ek is nogal iemand wat 'n rekord het dat ek iets doen. En daardie God het gesê ek kom na jou toe, en hy in Jesus Christus het hy gesê ek het na jou toe gekom. Ek het vir jou gesterwe. Ek het opgestaan. Ek het gewys ek is liefdevolle, betroubare God. Ek het as Heilige Gees uitgestort geraak en woon in jou hart. Kyk maar net na al die dinge van die verlede. Ek het. En toe, na hierdie ek het, het God gesê ek wil. Dis die het ek hier sit by die doopvont in die kerk. Want dis God se openbare ek wil. Hy sê ek beloof voor getuies, ek sal vir jou 'n God wees, ek neem jou aan as my kind, ek sluit met jou 'n verbond wat ek nooit sal breek nie. Ek wens ons waardeer meer die doopvont. En dan herhaal hy dit in die nagmaal. Hy sê, ek wil, steek jou hand uit, vat die brood en die wyn, want ek wil in die openbaar sê, ek is jou God. Ek is die een wat dit vir jou gedoen het. Ek wys dat ek wil openbaar. En as ek dis vir jou beloof, ek sal vir jou sorg. Ek sal jou nooit verlaat nie. Dan kan ons dit glo. Dan kan ek my hele lewe daarop sit en ek kan vir God vertrou. Ek weet, partykeer twyfel mens en daarom vra ek die vraag, kan jy God se beloftes vertrou? Hy het oor nie openbaar gesê, ek wil, daarom weet ek, hy sal. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons loof U vir die genade van U betroubare liefde. Ons loof U vir die dinge wat ons in die Bybel kan lees oor wat U reeds gedoen het en dat U oor duisende jare vir gelowiges nooit in die steek gelaat het nie. En nou Here, my paar jaartjies wat ek lewe, U het daar ook gewys dat U vir my lief het, dat U wil by my bly. Geef vir my 'n rustige vertroue om te sê ek glo en vertrou elke belofte van die Here en ek weet ek is veilig daarin. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dit is so 'n vreugde as jy na 'n doopsitting kyk, want daar sê die Here vir 'n klein mensie, ek sal jou nooit verlaat nie. Hou jou eie doop vas. Seënwense.